Jy wil hoofkantoor toe gaan. Asseblief tog. Wil jy hoofkantoor toe Dis my gaan? eerste dag wat ek hier Luister werk. hierso, maar moenie my kak nie. Ek soek om die verkeerde een kak. Maar nee, man, Stinies het hier so gat geparkeer. Asseblief, luister hierso. Are you going to park here? We don't want the cars there. There's parking there in the parking area. We don't want the bakkies to park here. You guys are taking liberty because you are buying here a lot, and this is not acceptable. They ask me to look at people like yourself. Hou net gaan aan nie. Is jy Afrikaans of Engels, meneer? Nee, wil meneer, nie asseblief. van antwoord Moenie kanse vat, nee, omdat jy baie hier koop nie. Want regtig waar. Luister hierso. Ken jy die bestuurder hierso? Bring gou vir ons landbou vir my aan. Wat 'n bestuurder ken jy hierso? Gaan roep hom gou. Jy maak of jy mense ken. Want gewoonlik julle ouens kom hierso. Wie is jy om my te sê? Ek is Piet die Kaga wat aangestel van die Kaap af. Ek kak praat, ek is al jare hierso. Jy kom hierso, jy stop so jou gat hierso. Jou man. Jy stop. Jy ken niemand, jy maak of jy ken, man. Kom ons gaan kyk. My oom, nê? Kom gou saam met my. My oom ken die ou hierso. As ek jy is, sal ek my bakkie was, meneer. Het jy gesien hoe lyk daai bakkie? Luister, kom gou hierso. Nou kom gee jy my moeilikheid. Nee. Meneer, asseblief. Meneer, ek sal gefire word. Dis my eerste dag op die werk. Kyk gou, jy sterk genoeg is, kom. Dis my eerste dag op. Ek is sulke klein kindertjies. Wil jy hoofkantoor toe gaan? Asseblief tog. Wil jy hoofkantoor toe gaan? Dis my eerste dag wat ek hier Luister werk. hierso, maar moenie my kak nie. Ek soek om die verkeerde een kak. Maar nee, man, Stinies het hier so gat geparkeer. Asseblief, luister hierso. Jy het hier omgekom, jou wiel het geskree. Luister hierso, is julle besig met 'n prankie met my? Nee, omdat ek my werk ordentlik doen, hè. Nou kom ouens soos jy wat liberties vat. Jy gaan 'n ding oorkom, ek sê jou, Wat ek sê drink jy? jou, ek Wat sê drink jou. jy, meneer? Wat drink jy? Jy gaan 'n ding oorkom, probeer weer my. As Ek sê jou, jy in jou As jy 'n ding in jou hand, ek trek my wapen, meneer, hoor. Trek die fucking wapen, trek hom jou. Maar gebruik daai ding. Trek eens jou fucking wapen, weet Nee, jy. jy het eers Ek hoop jy gekom. het reg prokureer, want ek sê jou, jou. Kom klim in die bakkie en kyk eens fucking sterk. Klim in die fucking bakkie, klim in. Meneer, is jy Wys op my, iets? wys my. Is jy op iets? Hey, fuck jou man. Maar ek kan sien jy is nie stabiel nie, jy gooi 'n tantrum soos 'n 7-jarige laaitie. 7-jarig. Ek het nog nooit in my lewe 'n tantrum soos dit gesien nie. Jy moet aanhou met jou fucking pranks. Ek fuck jou vandag. Oom, die pranks, so jy weet dis op kamera. Hey, jou, ek voel op kamera, sê op jou. Kyk, daar's my kamera. Verder gaan ruk, verder gaan. Ons werk hier op die trail. You see, so now you're taking the wrong club and now you're taking 4 more minutes. This is the problem, sir. Ons wag die hele tyd vir hulle. That's the extra 2 minutes you are wasting now, sir, because the club is wrong. Hulle nie. Ons wag vir hulle. Ons sit die hele tyd daar en wag vir hulle. Jy doen niks vir hulle nie. Dis Bob ons is kwaad. Nee, los daai gedagte, man. Oh. Hoe gaan jy nou vir ons onder druk kom plaas so? Ons gaan ook nog kak slaan nou. Ja, nou is dit, well, look at that. It's also right, so jy weet, hy gaan nie eers kyk, hy's nie in die fairway, nou gaan hy agter 'n boompie lê, want jy het 10 teen 1 ook nie 'n voorgee nie, meneer. Waar speel jy jou golf, meneer? Want dit is regtig waar man parashot wat jy geslaan het daar. Daai stok lyk in elk geval vir my soos 'n cheapie klap, meneer. Jy moet ordentlike golfklaps kry. Volgende asseblief. Hulle moet ons hier ding, hulle moet ons self so professionele hier sit. Want regtig waar, meneer. Daai swaai van jou bo kon ek duidelik sien. Daar's 'n hele kink in jou swaai. Dis die eerste keer wat ek speel. Is dit jou stokke hierdie? Dis die eerste keer wat ek speel. En ek meen kyk hier, die drywer is 'n spelding, is 'n cheapie, meneer. Jy kan nie met sulke cheapie golfklappe Nou speel kom vir nie. my beter. Regtig waar. Hoe lank speel jy al golf, meneer? Dis my tweede game, ek leer nog om te speel. Ja, Kom ek 'n R20 000 gaan spandeer, dan kan ek nie golf speel nie. Maar kyk, is 'n tailor-made sak, meneer. Dis 'n ordentlike sak. Dit is gesponsor. Ek meen Ek kom nog daar. Almal het daar begin. Dis embarrassing om so 'n sak te hê met sulke Ons golfklap. almal kan nie soos jy professioneel is nie. Ons kan nie soos jy Wat se glove professioneel is. gebruik jy, Nee, meneer? maak nie saak wat se glove ek maak nie. En bo in jou swaai is daar so kil, meneer. Ek kon sien. Hoekom kom jy nie Brakpan toe Johannesburg toe dan kom coach jy my nie? Jy is bo op ons, jy los nie daai ons daai Demwillis nie. Maar Ek gaan nie player hou op. ek gaan weer kom kyk hoe slaan jy jou volgende hou, meneer. Niks meer om te wy. Walking this round out. Kom, sien na my toe gekom. It's better, sir, to rather pick up and walk because really golf is not for you, sir. Vra my. In Ja. Johannesburg is dit lewe ons nie weer so nie. Nee, Ons ek lewe stem. almal saam. Maar ek dink, meneer, jy moet liewer golf los, meneer, regtig waar. Ja. Doen meneer 'n ander sport. Ja, ek is baie goed in ander sport. Hier is maar net die company. Dit is net Nee, it's nee, not die for enetjie, fun. die enetjie is bo op my hierso. Die is bo op my, sien jy? What you are doing is Nee, maar wat is wrong. ons probleem? Wat is Ja. jou Yeah, probleem what met my? you're doing is wrong. Wat is jou probleem met Yeah. my? You're embarrassed No, playing no, with no, him, no, no. sir. Nee, jy There are begin eers. people here. You're a good golfer. I can see you can play, but he say he can't play. Now you, kan nie I mean, speel nie. I can see you a golfer. Ja. You look it's a Jy stop golfer. ook te neem en los dit man. But this man should En not watter play ere, golf. watter ere lewe jy nog? Los nog uit daai lewe. Is verby. But may I ask you guys, because Mr. Bass said if he gets another complaint, he'll fire me. My name is not Saki. I'm an actor. You're on my hidden camera. It's for the show tonight. Ah. He's shell-shocked. Look at that. He can't believe. Are you? My name is JD Haynes. I'm doing JD You're Pranks, like a the little show. sister now. That's what we are doing. Oh. That guy is upset. I spoke with him and I apologized. I apologized to them and they are now calm. They not they say that it's okay. They do realize that your guys are a bit slow, but I don't want to say this in front of them. They are saying you're really playing kak, sir. So unfortunately, No, it's alright, you will Dis 'n understand probleem that. nie. Die brokers het nie gesê hulle soek professionals It's nie. true. So It's dit very is nie true. my main ding nie. Ja. Wees Wat vir 'n my- werk doen meneer? Wees, ek is in versekering. Ja, Ek het ja. hier gekom Maar vir kan ons vra dat meneer maar in die versekering bly in die golflos, want Dankie, regtig want jy is mos baie goed en jy is mos baie, nee. Werk aan jou afknakkenigheid. Hoe werk jy met jou mense? Werk jy met mense? Nee, Lyk vir my apologize. jy lyk mense afknak. Nee, En weet my jy wat idee nee? nie. Ek is baie goed geleer. Ek het Jy gaan dit nie reg kry nie. gekry vandag en ek wil nie my werk Jy verloor gaan nie vir my En ek- onderkry nie, hoor. Drink meneer, wat drink jy? Ek is baie goed, hoor. En ek is goed geleerd. Wat drink So meneer? ek stel nie baie belang nie. Ek sal vir jou ietsie kry om te drink Dit by wat jy in jou sakke het. by die halfweg huis. Dit wat in jou sakke het, my nog lewe, my nog harde baie werk, hoor. Ek Want verstaan. ek het baie geld, hoor. Moet ek vir jou cash cent maak? Nee, ek sal vir jou Ek sal 'n doppie cash cent koop maak, vanaand. hoor. Nee, Sal vir ek jou stel nie doppie. belang nie. Dan Brakpan lewe ons saam. 'n Meneer is in Brakpan. Een van der Wylpak lyk dit vir my as nog. So. Dit moet verander. Ek is 'n Kaapse kleerling. Nee, ek kan nie van hierso nie. Ek verstaan meneer. Gaan mee, bro. Dit is lankal klaar. Waar is jy? Nee, ek het my bal opgetel, ek sal die next round gaan. O, hy wil nie meer speel nie. Ek apologize vir dit meneer, dis nie my idee nie. Kyk, dis dom mense wat apologize. Ek verstaan. Kom mee, bro. Meneer, kan ek vir jou ietsie wys? Nee, ek wil nie met jou praat, ek wil niks met jou Ja. te doen hê. Jy ken my nie, ek ken jou nie. Ja. Verstaan jy? Ja. Maar meneer, kan ek vir Ek sal jou my nommer gee aan WhatsApp, ek sal luister wat jy sê. Meneer, kan ek vir jou iets Nee, ek wys? wil niks van nie. Ek wil niks van jou hoor. My naam is nie Sakkie nie. Nee. Ja. My naam My is naam is Voetbal. My naam is JD, ek is op my versteekte kamera. Daar's my hidden camera. Weet jy nie? O, jy ons soet het kom kak pak slag gekry deur jou. Wat man? Brother, ek het jou badly gevang. Ek het gedink jy gaan my bliksem. Nee, ek sal nie. Kan nooit nie. Ja, yes, jy was baie van. Okay, doen my 'n groot guns. Kyk my in daai lens en sê, Nie vir my kinders daai ding nie. kyk my in die lens. Die grootste gek in die kantoor. in. Kyk my in die lens en sê JD Pranks, jy het my. JD Pranks, jy het my. Ek soek revenue. High five. Jy het my, hoor. Thank you, brother. Money van Sail. Van Sail, yes. Piet Skutte. Ai Piet. Piet, koop jy altyd hierso? Ja. Piet, ons het 'n nuwe policy nou. Ons wil nie hê mense wat hier koop wat nie kennis het van wat hulle doen, boubedryf moet hier koop nie, want hulle bring nie goed terug. Het jy kennis? Wat doen jy? Van wat? Wat kom jy koop? Wat 'n Verf produk? koop. Verf. Maar kan jy met verf werk? Het jy kennis van die verf? Want nou koop jy 'n verfproduk, jy weet nie hoe nie. Van Sail. Ek is aangestel deur meneer Lindekine om te kyk na dit. Want die mense kom, hulle bakkiebouers, verwers, hulle weet nie om te verf nie. Koop verf, bring hulle terug. Waar's Johnny? Waar's Johnny? Hy is besig in die kantoor. Nee, kyk, ek wil jou nie ontstel nie, maar kan jy werk met die produk? Het jy kennis? Wie is jy? Van Sail. Jou man. Nee meneer, dis mos nou nie reg nie. Meneer Lindekine het my aangestel om te kyk na Wie is ouens hy? soos julle. Wie is hy? Hy is die bestuurder hierso. Nou laat hom hier kom. Want die ding is, ouens soos julle kom, julle gebruik nog die ou metodes van verf. Ek meen, het jy kennis van verf, meneer? Nee, maar nou nie complain nie, meneer. Meneer, ek doen net my werk. Ek is vriendelik gewees. Ek is vriendelik en nee, dis onnodig nou. Jy weet, ek doen net my werk. Maar meneer, maar weet jy hoe om met 'n kwas te werk? Het jy al 'n kwas vasgehou in jou lewe? Jou. Wys my hoe hou mense 'n kwas vas. Hou jou vas. Nee, dis nie reg om so 'n houding te hê nie. Julle het jare terug met kwaste gewerk, maar kan jy vandag met die moderne manier? Nee, ag nee, dis onnodig. Meneer Lindetjie sal my fire, meneer. Hy sal my fire. Ek is 'n klein kindertjie. Meneer Skutte, ek wil u nie ontstel nie, regtig nie. Ja, maar van waar is u? Kan ek van waar kom u? Wat het dit met jou Ja. te doen? Nee, ek wil kliënte diens. Sê my hoe oud is jy? Nee, ek is 45, Is jy meneer. 45? Ja. Ek is 76. Ja. Ek werk vandat ek 18 is in die boubedryf. Nee, ek Moenie my verstaan kom heeltemal. kak Nee, ek kan verstaan dat jy ontstel is. Nee, ek kan dit heeltemal verstaan. Ek kan heeltemal verstaan. Maar wat ek voorstel ons moet doen, meneer, is Dalk net 'n recap hoe Wil jy om te verder verf. met my kaks? Nee, maar dalk net Wat? 'n refreshing kursus. Jy verstaan, dan leer 'n ou die nuwe tegnieke, want dinge het verander in die verfbedryf. Maar meneer, hier sien my kamera, my naam is JD Heinz, hier is op my nuwe film. Dit is 'n hidden camera prank. Meneer Skutte, jy is deel van ons film. Jy sien die man is kwaad. Ag, gee vir ons 'n lekker glimlag daar agter. Is jy al ooit uitgevang op kamera? Nog nooit nie. Vandag is die eerste keer. Toe doen my 'n guns. Kyk daar en sê vir die nasie. JD Pranks, julle het my. JD Pranks, julle het my. Gee my high five. Piet, jy was kwaad. Sorry. Morning. Van Sail. Kobus. Hi Kobus. Kobus, koop jy altyd hier? Ja, Ja. Watse bedryf is jy in? ek doen renovations, Renovation. maintenance en Okay. Ek is nou aangestel nuut van die Kaap af. Ek kyk na kontrakteurs wat kom koop. Ons het baie returns. Die ouens koop en dan ruil hulle weer om. Ja. Het jy kennis van jou bedryf? Of jy weet, ons kry hierdie bakkiebouers, hulle is nie regtig ondervinding nie, jy verstaan. So het jy ondervinding? Ek het siviele ingenieurswese geswat en ek is my hele lewe lank al in die bedryf. Ek verstaan, maar doen jy die werk self? Jy doen nie, jy sien die probleem. So nou julle ouens het die kennis, hulle, soos hulle sê, die papierkennis, maar nie regtig die kennis hoe om die goeders te doen nie. Soos watse produk kom jy vandag koop? Tiling drill bits. Jy sien, jy het al met 'n tiling met 'n drill gewerk. Dus nou kom koop jy die verkeerde drill, dan maak jy die gaatjie te groot of te klein, dan kom ry hulle om. Waarom jy ken my nie nou, sê vir my ek werk hier self. Maar meneer, jy is aangetrek, jy lyk soos kantoor ou. Ja, ek kan mos sien jy's nie ou wat met die toerusting werk nie. Jy verstaan wat ek bedoel, meneer. So daai sponsies, meneer, hierdie wat hulle gebruik in die industrie. Ons wil net raad gee en advies gee, jy weet, ons wil jou nie ontstel nie. Jy gaan nou nie vir my sê of ek self werk en of ek nie self werk nie. Jy ken my mos nou nie van 'n dag oud. Nee, ek verstaan meneer, maar ek meen daai is 'n golfhempie. Dis nie 'n werkende ou nie. Ek meen ons kan sien aan die hande en goed wanneer ou hier kom en hy kan met sy hande werk. Jy verstaan? Waar de kom jy vandaan om vir my te kom vertel flippend? Kom van jy persoonlik meneer. Ek sê nie jy het nie kennis nie, in die boeke het jy, maar in prakties meneer, hoe weet ons nou of jy kan boor? Nou hoe de donder weet jy, maar jy kom sê vir my hoor ek sou ek kan. Meneer, jy's 'n netjiese ou. Ag man. Verstaan jy wat ek bedoel? Ek meen mense kan met jou oog mos sien. Nie met my stront praat. Ag nee meneer, regtig, is onnodig om jou op te ruk vir dit. Ons wil net diens verskaf. Dit glad nie persoonlik vat nie meneer. Ja. So jy sien my kamera daar, my naam is JD. Hy sê jy's op my show. Geef my lekker glimlag daar. Ek het nogal gewonder, Jesus, hoe kan ek jou moer? Jesus, toe my guns, kyk in daai lens en sê JD Pranks, julle het my. JD Pranks, julle het my vanoggend. Morning. Van Sail. Kom meneer baie hierso? Nee. Nee. Right, mag ek vra meneer, as ek kyk na jou voertuig is baie vuil. En die image van die voertuig veroorsaak 'n bietjie 'n probleem vir ons. Ek meen as jy hierso kom kyk vir my oral, ek meen die kar is baie, bakkie is baie lank laas gewas. Hy is 2 weke terug gewas, nee, 'n week terug gewas by Nissan. Nissan. Hier sien die probleem is as jy met sulke kykies oral, kykie. As jy met sulke vuil voertuie kom, dan dit breek die image af van my plek en dan dink mense ons doen sulke lae diens omdat julle ouens vuil is op julle voertuie. Jy verstaan wat ek bedoel. Is jy altyd so, as jy by die huis dalk ook, maak jy skoon by die huis? Elke dag. Alright, ek meen oral, kyk hierso. Kykie. Is vuil, kykie. Nee, sien wat ek bedoel. Ek meen is bitterlik vuil. Hoekom is die voertuig so vuil? Omdat ek amper 1000 kilos 'n dag ry en ek kry nie kans om hom te was nie. Jy het geen reg om my aan te spreek oor my voertuig nie. Jy kan dit by die huis doen, maar nie 'n kliënt wat 'n betalende kliënt nie. Ja, ek wil nie jy moet nou mou nie, want ek het begin verlede week hierso, die eienaar het my nou aangestel en hy sê ek moet vriendelik wees. Maar ek was vriendelik, maar is nie my skuld as jou voertuig vuil is nie, verstaan meneer wat ek bedoel. Ek meen, ek is vriendelik, maar julle kyk, julle voertuig lyk soos varkhokke, jy weet, en dan my kliënte wat hier kom neer, mevrou van Sail en mevrou Pieterse, hulle sê altyd, kom hier sommer is skoon. Nou kom hulle hier en dan sê hulle, kyk hoe vuil dit, kyk hoe lyk dit, is vuil. Ek meen, in my quality... Meneer, kan jy my nou uitlos, want jy is, dis onvanpas. Ja, maar my quality marshal het 'n wit hemp aan. Nou kan jy dink as hy hierso rondloop, sy wit hemp gaan vuil wees. Spierwit hemp, meneer. Sipho, ek het nog, kyk hoe lyk hierdie bakkie. Hierdie man, hy was nie sy bakkie nie, is vuil man. Kyk hierso Sipho, kyk hier, vuil, vuil, vuil. Verstaan jy Sipho, nee? En jou hemp gaan vuil word. Ja, nee, ag nee meneer. Ek sal vir jou 'n voucher gee gratis meneer. Ek stel nie belang nie. Ja. Alright, kan ek vir meneer iets wys? Nee, ek stel nie belang nie, baie dankie. Gaan weg. Nee, dit is onnodig meneer, omdat ek het klein kindertjies en as jy nou complain by die eienaar hier, hy gaan my fire, want hy het gesê ek het nou 2 complaints vanoggend ook al reeds gehad. Jy weet. Maar ek gaan nie complain nie. Ek Dankie gaan net, meneer, baie baie dankie. Gaan net weg. Drink jy ietsie? Dan kan ek vir jou ietsie koop om te drink. Nee. 'n Biertjie? Nee, ek soek niks. Ja. Gaan net weg. Maar meneer, jy lyk na 'n drinker vir my. Ek kan duidelik sien. Ek drink nie want ek kan dit nie bekostig nie. Aan. Ja. Alright, meneer, maar kom ek maak jou dag vir jou beter. My naam is JD Heinz, ek is akteur. En as jy daar kyk, jy's op my versteekte hidden camera, jy's geprank. Dis net 'n grap, jy's op my show. As ek nou hartaanval hier gehad het, ek lei aan hoë bloeddruk. Wat sê jy dan gedoen? Wat belangrik is het ek jou toestemming om dit te kan gebruik. Seker maar ja, laat iemand maar lag vir hierdie wat.